Soos julle weet, is die feesseisoen op hande en baie Suid-Afrikaners eet hot cross buns tydens die Paasseisoen. Wel, daar's baie mense wat sê dat jy oor die limiet toets wanneer jy hot cross buns eet. Hierby in en om Suid-Afrika laat ons nie veel oor aan die verbeelding nie. Ons moet gaan kyk of dit die waarheid is. Ons het 'n kontrolegroep waar ons getoets het sonder enige hot cross buns om te kyk of die resultaat negatief is, en weliswaar negatief, geel op die toets wat ons dan nou sommer by 'n plaaslike apteek gekoop het. Ons het dat Wynand 2 hot cross buns vinnig eet en ons het die toets herhaal. Wat dink julle? Wat sou die resultaat wees? Ons laat nou nie veel oor aan geluk nie, ons moet toets en ja, dit is uiteraard 'n positiewe toets oor die limiet vir alkohol en daar het julle dit. So wees versigtig wanneer julle hot cross buns eet hierdie feesseisoen.